Nou, die Sneeukoningin is 'n baie bekende verhaal, 'n ou sprokie van Hans Christian Andersen. En ek dink dis waarskynlik een van sy langste en wonderlikste verhale. Die Sneeukoningin. Klassiek, onvergeetlik. In 'n land ver, ver hier vandaan, waar koninkryke in die helfte verdeel is en 'n towerspreuk betowerde skepe in ys verander het. Gaan soek tussen die mense vir sy erfgenaam. Ek speel die Sneeukoningin en dit is sy daai. Sy is die bose karakter in die storie. My karakter in die Sneeukoningin se naam is Gerda en natuurlik sien ek haar as die heldin in die verhaal. En sy gaan uit om haar boetie te red en sy's pragtig en sy's nie 'n beteterde dogtertjie nie. Ek dink sy's amper 'n vrou. Om oor te klank is altyd wonderlik. Daar's nie baie geleenthede om dit te doen nie en ek dink dit is 'n proses wat jy moet leer om te doen en oefening is belangrik. Orm, my naam is Orm. Orm is op die begin, in die begin van die storie is hy die ouetjie wat jy dink, sy is maar half comic relief. En dan op die einde speel hy 'n kritiese rol. Ek weet nou wat ek moet doen. Waar is die muishonde? Antwoord die koning. Ja, dis die koning met die ou groot rooi baard, ja. Vreeslik geniet om dit te doen. Dis 'n vreeslik interessante karakter. Ek speel die blommeheks. Dit is my verskriklik lekker, want dit is glad nie hoe ek is nie. Die Sneeukoningin begin die 30ste Oktober 2015 hierdie jaar in rolprentteaters landwyd. Jy het hare op jou tande nodig teen die Sneeukoningin. Ek gaan my takpop vir haar gee. Hardloop vinnig, Ragnar, vinniger as die wind. Ek dink die kinders gaan mal wees daaroor. Kinders, ma, pa, oom, tante, ouma, oupa. Daar's iets vir almal. En dit is 'n klassieke verhaal. In 'n land ver, ver hier vandaan, waar koninkryke in die helfte verdeel is en 'n towerspreuk betowerde skepe in ys verander het, waar stede nie uit hulle ewige winterslaap kan wakker word nie, het daar lank gelede 'n seun met die naam Kai gewoon en sy pa was 'n besonderse towenaar wat in 'n ysstandbeeld verander is deur die Sneeukoningin. Trol! Gaan soek tussen die mense vir sy erfgenaam. Dit sal maklik wees. Ek's môre weer terug met die kind. Hou vas, Gerda, moenie los nie. Ek sal nie. Ek wil hierdie weer verloor nie, Kai. Luta, vat hom vas. Klim maar. Okay, ek sal jou na gevat. Ek ken hierdie paaie soos die palm van my hand. Ek het gedag ek gaan. Orm, pas op! Ons sal die meisie ook 'n helfte deel. Ja. Kom ons probeer nog een keer. 'n Dapper meisie Waarna toe het jy Kai gestuur? Na die Sneeukoningin toe. gaan op 'n gevaarlike reis. Trolle se geboorteplek. Het hulle almal verdwyn? Een het oorleef. Hy was sterker, hy was dapperder en hy was ook baie aantreklik. Maar wag 'n bietjie, waar is daardie trol dan nou? Sy maak nuwe vriende. Ja. Wat maak iemand soos jy in 'n plek soos Ja, ons bind vas hierdie lys. Ek is 'n goeie ou vrou vir Gerda. En plaas alles op die spel. Daar die meisie nou onmiddellik. Onnoosele trol. Orm. My naam is Orm. In haar stryd Ek gaan nie weer wen nie. En wie gaan my keer? Ek weet nou wat ek moet doen. teen die bose koue. Jy het hare op jou tande nodig teen die Sneeukoningin. Ek gaan my takpop vir haar gee. Hardloop vinnig, Ragnar, vinniger as die wind. Sy veg vir haar broer. Ek kan nie meer aangaan nie. Ek voel so alleen. Jy is nie alleen nie, Gerda. Solank as wat jy ons onthou. En vir die hele wêreld. Bly. Sal sy almal kan red? Maak nie saak wat gebeur nie. Onthou, ek sal altyd by jou wees. Wil jy die sneeukoningin verslaan deur te luister na 'n pratende hond? Stadig nou, ek's nie 'n hond nie. Oef. Binnekort in 'n teater naby jou.